Verloor jou appel, geborg deur Stratcool Debit Orders. Ons wil vir jou wys hoe en hoekom jy vir jou gunsteling deelnemer kan stem. Met behulp van Stratcool kan ons nou iemand se droom waar maak. Ons poog om 'n lewensveranderende verskil te maak. Jy kan ons help deur om vir jou gunsteling deelnemer te stem en 'n klein kontantbedrag van R50 per maand vir 6 maande te doneer deur middel van 'n Stratcool Debit Order. I never really expected this opportunity in my life. I've always dreamed of it, but never thought it would happen to me. I just don't expect things like this in my life. I've always known that something good would come, but not this big in love. Al wat jy moet doen is, stuur jou SMS aan 32545. SMS die woord appel, jou gunsteling deelnemer se nommer, as ook hulle naam. SMS'e kos R1.50. Elke deelnemer vorder geld in vir hierdie beursfonds. So ondersteun jou gunsteling deelnemer en maak 'n groot lewensverskil. En baie welkom by nog 'n episode van Verloor jou Appel. My naam is Desiree. Ek is Paul. Ek is van Aska Diet Kliniek. Desiree is van The Diet Kliniek. Korrek. Ons kompetisie begin by Egwene Lodge in Parys en van daar af is ons na Stratcool toe wat op die toe uitgedraai het in 'n liefdadigheidskompetisie. En daarna is ons toe na die Hoogland Health Hydro toe. Daarna is ons toe by Rak en Saal, waar ons lekker geëet het, maar eerstens het Paul vir allemaal laat weet hoe een mens moet eet, lekker eet en nog steeds verloor. Dit wys jou net dat jy nie hoef alles op te gee as jy op die eet is nie. Jy kan nog steeds lekker eet, gaan uit eet en nog steeds jou lewe geniet. En voor Paul nou verder gaan jammer om nie te onderbreek, nee. Jy kan nog steeds jou wit wijn met waterkies en een spritse en die skaal bly nog steeds jou vriend, of jou vriendin. Behalwe as jy dit oor doen. Natuurlijk. Daarna van Rak en Saal af was ons na Inner Saal toe, waar ons hulle getreed het met pamperlang vir die hele dag en allemaal het dit baie geniet. Absoluut. En ek was skoon jaloers, toe die mans ook manicures en pedicures kry en jy slaak, Paul, ek kon in hulle gesigte sien, hulle het soms so van binnen buiten toe gestraal. En hulle het dit absoluut geniet. Ja, nee. Vandag gaan ons nou by Bodylicious wees, waar ek ook denk hulle gaan hulle net so geniet, want dit is ook een spa type van bezigheid. Maar vandag is daar een kinkel in die kabel, want dit is eliminatie weer vandag. So ons gaan weer een paar van ons mense verloor. Absoluut, en ons het bly vir hulle aangemoedig en gesê wie die regte pad volg, gaan dit deurmaak. So vandag is dit een van twee dinge. Of jy is in of jy is uit. Koraal of munt. Die groep wat na die koraalkamer toe gaan is die groep wat uitval ongelukkig en die muntkamer is die wat deurgaan en nog steeds die beste gedoen het. Ja nee, so kom ons kyk wat gebeur, Paul. Ek is nogal 'n bietjie senuweeagtig, maar ek weet, dit gaan goed wees aan die einde van die dag, vir die wat deurgaan. Ek het baie hoop vir baie van hulle. Kom ons kyk.
Rick, ek wil jy met vir my na die koraalkamer toe gaan. Ons het twee groepe vandag, dit verteenwoordig twee kamers. Ons gaan jou vandag in die koraalgroep indeel. Ons gaan jou in die mintkamer indruk. Ek wil jou in die koraalkamer hê asseblief. Ek wil hê jy moet vir my in die mintkamer. Ek wil hê jy moet vir ons na die mintkamer toe gaan. Ek wil hê jy moet vir my na die koraalkamer toe gaan. I need you in the mint room, please. Ek wil jou in die mintkamer asseblief. Ek wil hê jy moet vir my in die koraalkamer ingaan asseblief. Kan die dame van die koraalkamer asseblief deurkom? Kan die dame van die mintkamer asseblief kom? Ons moet bietjie kyk wat gaan aan op hierdie stadium in die verloor jou appel nuus. Ja, nuus kinder nuus nie. Nee. Verloor nuus. Absoluut. Welkom terug almal. Welkom by hierdie week se verloor jou appel besigheidsnuus. Ek is Henny Heymans, CEO van Stratcol Debietorders. Vandag gesels ek met julle oor kontantvloei probleme. Dit wat ons almal maar te goed ken. Ons is in die tydperk van Paasnaweek. Hoeveel van ons sit by die huis omdat daardie mense wat vir ons geld skuld op die strand in Durban is. Dit is die realiteit van kontantvloei probleme. So, hoe kan ons dit aanspreek? Baie eenvoudig. Bepaal jy watter prioriteit jy geniet by daardie mense wat geld aan jou skuld. Besluit jy watter dag van die maand jy betaal wil word. Besluit jy of jy inderdaad hierdie maand betaal wil word of eers volgende maand. Is baie maklik. Gaan 'n reëling aan met jou skuldenare. Gaan 'n reëling aan met jou intekenare. Gaan 'n reëling aan met jou lede. Hulle gee jou toestemming. Jy gebruik Stratcol se debietorderstelsel. Weet jy elke maand op dieselfde dag dat jy betaal word. Ek sien julle volgende jaar op die strand in Durban. En nou, kom ons kyk na hierdie week se goue appelwenke. Jou heel eerste tree na sukses is die grootste mislukking wat jy kan maak. Wat kan jy leer uit sukses? Ek kan jou baie leer uit die foute wat jy maak. Moet hulle net nie oor en oor maak nie. Leer net uit hulle. Die tweede, adverteer.
adverteer en adverteer. Hoekom denk jij adverteer die bekendste handelsmerke vandag steeds? Hoekom denk jy sien jy hulle dagelijks, wekeliks op televisie, in die media? Dit gaan oor herhaling, dit gaan oor bewusmaking, dit gaan oor om jou produk oor en oor een huishoudelike naam te maak. Dit gaan daaroor dat daar vertrouwen in jou product moet wees en dat allemaal weet waaroor iemand praat wanneer jou product zijn naam genoemd wordt. Laastens, onthou seker die belangrijkste, die kiesbeginsel. Keep it simple, stupid. Hoe eenvoudiger, hoe makkelijker. Goed mensen, nou is het tijd om te kijken hoe ons die frotappel in jou bezigheid kan vermy. Voor mij is het geweldig belangrijk om in mijn mensen te belê. Die mensen wat samen met jou werk, is die pilaren waarop jou bezigheid rus. Daar die gezegde van die kleen kom altijd eerste, baie ver verwijderd van die waarheid. Jou werknemers kom eerste. Sir Richard Branson het so baie, baie duidelijk gemaakt. En kijk wat het hy bereik. Belê in jou mensen, maar belangrijk, wys dit vir hulle. Het is belangrijk dat hulle moet weet hoe hoog jy hulle ag. Dit is nie net belangrijk om in jou mensen te belê nie. Dit is eindelijk meer belangrijk dat jy dit vir hulle wys. Jou mensen moet weet hoeveel jy hulle werkelijk, werkelijk waardeer. Almal van ons word net groter aangespoor wanneer iemand jou prijs en wanneer iemand vir jou wys, hy waardeer dit wat jy doen. En dan ons tweede wenk om die frotappel uit te skop. Ken jou produk, ken jou diens, ken jou vak. Asseblief moet nooit voor iemand gaan staan en soos die Engelse sê, babbelsap nie. As jy nie weet waarvan jy praat nie, hoe verwag jy moet die volgende persoon vertrouwen hê in dit wat jy aan hom bekendstel. En dit mense bring ons aan die einde van ons Verloor jou appel besigheidswenke. Van my kant, Henny Heymans, Stratkol, baie dankie. Daarom moet ons omtrent 2/3 van ons deelnemers verloor wat nou uitgeval het, wat nie meer so goed gedoen het nie, maar onthou dat hulle nog steeds kan terugkom en glo my, daar is van hulle wat regtig besig is om sterk op te vang wat, dit wys nie op kamera nie, maar gee hulle kans, ons gaan hulle weer daar so sien. So selfs vir die ouens wat langs die kant loop, ons hou hulle dop en hulle het die beste motivering in paal. En in my en, so kom ons kyk wat gaan op die weegskala aan. We'll be right back.
So die groot oomblik het nou aangebreek. En vandag se episode hier by Bodylicious gesels ons met die span wat deurgaan. Die groen span en paalse span. So gaan julle vir ons sê of julle deur is of nie, maar voor julle doen, gaan jy my help. Wat dink jy, Jackie? Absoluut. Ons is deur. Davy, jy spot met my naals, wat dink jy? Moontlik. Ja, ons is deur. En ek dink hulle is heeltemal reg. Congratulations, guys. Welkom allemaal van julle weer hierso. Ek is ongelukkig vanmiddag die draer van die slechte nuus. En julle is die groep wat gaan uitval vandag. Ek wil nie hê julle moet dink dat dit die einde van julle wedloop is nie. Hier is van julle wat regtig bitter naby aan enige van die ander was wat deurgegaan het. So julle gaan nog steeds aan en oor 4 weke gaan ons weer van julle terugbring. En daar kan ek uiteindelik met die 6 uitverkorenes gesels. Wie van julle gaan die wenner wees? Net as julle bal steeds op die oog het. Waarmee kan ek julle help van Stratcool se kant af om vir julle te help in hierdie laaste deel van die reisies om daai geld insamelingsveldtog ordentlik van die grond af te kry? Volg het bykie van jou kant af self met jou mense op. Maak seker nommer 1 dat ons huiswerk gedoen het en hulle gebel het. En maak seker dat hulle fone geantwoord het en dat hulle bereikbaar was. En maak seker dat hulle wel daar die SMS gestuur het. Goed, onthou, dat is baie op die spel vir jou persoonlik, nie? Ons het bespreek, daar is 'n prys, 'n paar pryse vir jou persoonlik. Jy moet gaan dink wat kan jy meer doen as die volgende persoon. En dan is daar ons welsynsorganisasie. Mense, ons probeer kinders hoop gee. Ons wil graag hê die publiek moet vir ons R50 gee, R75 gee of R150 gee. Elke maand, dan kan ons 'n klomp kinders iewers heen laat leer, hoop gee en 'n toekoms bied. So Paul, dit was nou so amper hè. Paar van hulle het dit net so gemis. Party van hulle het net gemaak. Ja. Die wat my baie beïndruk het is dat daar eweveel van al twee kante af van ons in is. Ek kan dit nie glo nie, dit is nou heel toeval, maar ons het, daar's 3 van elke een in die top 6. Ja, en weet jy, ek wil ook net sê dat die 6 wat nou deur is, het ten volle bygehou. Elkeen op sy eie, in sy eie span, maar hulle het bygehou en natuurlik die beloning aan die einde van die dag, vandag. En elkeen van hulle het verdien waar hulle is. Absoluut, absoluut. So hierdie jaar het ek besluit om vir myself die beste weergawe van myself te maak. Om iets vir myself te doen. En ja, ek voel ek wil graag die gewig verloor. Wat ek is bietjie oorgewig. Ek wil dit doen vir myself om net 'n beter lewenstyl, 'n meer gesonde lewenstyl aan te leer en ook die gewig te verloor om meer tyd te kan spandeer met my kleinkinders en meer aktief te kan wees en net 'n lekker cool ouma te kan wees.
aan al die deelnemers van die competitie. Ik wens jullie allemaal sterkte voor en toe. Maar weet, ik is hier om die prijs ook te proberen winnen. Ik weet, ik heb die social media prijs in die bag. So allemaal, jullie moeten voor mij voten. Jullie moeten jouw vote voor ons insteken voor jouw Be Your Dream. Ons wil die kennis helpen om hun school nog verder te vatten. En ik is hier, so watch out. Ik kom terug, ik is hier. Baie dankie dat julle weer gekyk het na Verloor Jou Appel. Dinge begin nou rooi appel warm word hier. Intens, ek sê vir julle. So hierdie ouens wat dit nou nie deurgemaak het nie, hou vas en byt vas. Ons sien julle volgende week weer, selfde tyd, selfde plek op Verloor Jou Appel. Al wat jy moet doen is, stuur jou SMS aan 32545. SMS die woord appel, jou gunsteling deelnemer se nommer, as ook hulle naam. SMS'e kos R1.50. Elke deelnemer vorder geld in vir hierdie beursfonds. So ondersteun jou gunsteling deelnemer en maak 'n groot lewensverskil.